Ons lees uit Matteus 28 vers 19 tot 20. Gaan dan en maak disippels van al die nasies deur hulle te doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die tyd. Baie van ons ken hierdie woorde van Jesus. Maar wat ons nie weet nie, is dat Jesus se woorde nie so lekker in Afrikaans in vertaal nie. Vir baie van ons iewers in ons agterkop is disippels maak iets wat ons iewers ver moet doen. En ons dink hierdie opdrag is eintlik net vir die mense wat bereid is om te gaan. Maar wat van al die volgelinge van Jesus wat nie ver reis nie, maar naby aan die huis bly? Ek het onlangs bewus geword dat die eerste woord gaan in die Grieks eintlik nie 'n opdrag is nie, maar 'n sterk verlede deelwoord is. As ons dit sou moes vertaal, sou dit iets lees soos gaanende of reisend of selfs op jou reis. Ons sou dit dan kon vertaal met waar jy op reis is, maak disippels. Die opdrag is nie net vir die van ons wat die wêreld vol reis nie, maar ook vir die van ons wat naby aan die huis reis, of waar ons ook al gaan, om in wat ook al ons doen en waar ook al ons reis, die naam van die Here te verkondig. Mag ons vandag herinner word aan hierdie opdrag om disippels te maak, waar ook al ons gaan, met die versekering dat ons nie alleen op hierdie reis is nie, maar dat Jesus ook saam met ons reis, al die dae, tot die volëinding van tyd. Reis vandag verder met hierdie gedagte. Wat beteken dit vir jou om op jou reis, waar ook al jy gaan, disippels te maak van al die nasies? Kom ons bid saam. Here, help ons om U naam te verkondig by die huis in ons dorp, na die uithoeke van die aarde en waar ook al ons gaan. Mag ons in alles wat ons doen en vir almal rondom ons wys dat U leef. Dankie dat ons weet dat U by ons is tot die volëinding van die wêreld. Amen. Stellenberg Gemeente. Oor grense heen.